Voel dit dalk soms dat die Here kom nie sy belofte na nie? Voel dit dalk vir jou dat wat beloof was of wat gesê was, dit voel dat dit talm, dit voel dat dit vat te lank? Wel, een ding wat ek geleer het en een ding wat ek aan u wil voorhou vanmôre is Numeri hoofstuk 23 vers 19, waar dit sê, hy is geen mens dat hy sou lieg nie. Luister, mense maak beloftes en kom dit nie na nie. Mense sê vir jou hulle sal en dan doen hulle die teenoorgestelde. Maar hy is geen mens dat hy sou lieg nie. Sal hy iets sê en dit nie nakom nie? Sal hy iets sê en dit nie doen nie? Die Bybel sê en die woord leer ons dat die woord van die Here keer nooit leeg terug na hom nie. Hy staan wakker oor sy woord, halleluja, om dit te volbring. So, wat ook al die Here aan u beloof het, wat ook al die Here aan u geopenbaar het, wat ook al die Here aan u gegee het, weet dat hy sal dit volbring, weet dat hy sal die vervulling van die belofte aan jou bring. Hy is geen mens dat hy sal lieg nie. Hy is getrou, alles ons soms ontrou. Mag die Here u seën vandag.